Goeienaand en baie welkom by Als wat saak maak, Lewenssentrum se eie aktualiteitsprogram. Vanaand saam met ons het ons vir Reinhard de Wit en hy is 'n besigheids- en digitale bemarkingsspesialis. Reinhard, baie welkom. Baie dankie. Dankie dat jy so by ons is, dankie vir jou tyd. Reinhard, ek weet jy is besig met 'n paar goed. Ek het onder andere gesê die digitale bemarkingsspesialis, maar daar's soveel verskeie goed wat jy doen. Gee ons net so 'n bietjie agtergrond. Wat is dit wat jy als doen? Ag, ek is maar meer 'n entrepreneur, so bou besighede waar kan besigheid bou, maar my fokus lê maar op die oomblik by digitale bemarking. Dis waar my hart lê. Ek het so 6 jaar terug in my een van die maatskappye wat ek besit het ons referral marketing opgeraak. Jy weet mos mense besighede rely maar op referral marketing. En ons het deure amper toegemaak as gevolg van daai feit, al die projekte het opgedroog ensovoorts. En ons het besef ons moet bemarking doen en ek het begin inklim en bemarking probeer doen en ek het geval miserably. En ek het toe 'n besigheidscoaching gekry en alles en hy het my mooi guidance gegee waartoe ek moet gaan. Ek het toe ek 'n apprenticeship gedoen in bemarking en ek het besluit dis my ding. Ek love it. Hou daarvan. En ja, dis wat ek nou deesdae voltyds doen is basies digitale bemarking, ja. Great. Reinhard, sê vir my, wat presies is dit wat jy vir maatskappye doen? Die bemarkingsgedeelte, waar begin dit, waar eindig dit? So ons kyk na alle aspekte. So begin strategie. Ons moet altyd kyk wat se produk of dienste verlewer jy? En dan gebaseer op daai dienste wat jy lewer, moet jy kyk na jou perfekte kliënt wat daai dienste sal koop en dan fokus ons op daai twee goed spesifiek om dan vir jou strategie uit te werk, wat is die beste manier? En dan 'n plan en dan doen ons en ons noem dit 'n automated sales machine. So ons bou 'n masjien wat dan traffic na jou webwerf toe of na jou sales funnels te stuur en dan ook 'n CRM-sisteem wat ons dan gebruik om daai mense wat belang gestel het aan 'n spesifieke produk dalk op jou webwerf wat dan op jou CRM sit wat ons noem dan 'n pipeline. So is 'n sales pipeline wat jy dan gebruik. So die lead het ingekom en dan hom op te volg en om die proses die sales proses te vat tot hy 'n kliënt word. So ons help jy om daai sisteme te implementeer en dan ook na die tyd doen ons mobile apps. So daar's in alle bemarking is daar twee goeders, is nuwe kliënte en existing clients. So dis baie goedkoper om jou produk aan 'n existing client te kan verkoop as wat jy dit aan 'n nuwe kliënt kan verkoop. So mobile apps help jou met daai proses. So dit help jou met die kommunikasie met jou kliënte, dit help jou met loyalty programs, referral programs en ultimate kommunikasie na jou kliënte. So dit bring daai om daai mense dan incentivise om terug te kom na jou besigheid toe en om ander mense te refer na jou besigheid toe ook. So want 'n referral lead is maar die beste lead wat daar is. Is die goedkoopste lead en is die beste lead, ja. Reinhard, hoe belangrik is dit om ons praat van 'n digital footprint, maar om 'n digital footprint te hê my maatskappy, hoe belangrik is dit in vandag se tyd om te sê maar jy kan my besigheid iewers op 'n digitale platform kan jy my optel? Deesdae as jy nie op 'n online is nie, as hulle sê op internet nie, op social media is nie, basies bestaan jy nie. Mense voel dat as hulle nie kan kry as hulle vir iets soek en jy het nie eens 'n webwerf nie, hoe gaan hulle jou anders vind? So dis ook om ek sê, jy moet ten minste net 'n Facebook-page en webblad hê. Dis minimum requirement deesdae en dis actually is nie meer genoeg om bemarking te kan doen nie. Jy moet bietjie baie meer as dit hê, maar ek sal sê jy moet ten minste dit hê. As 'n platform ten minste dat mense dit kan sien, jy is 'n maatskappy. Want ongelukkig die feit dat daar so baie scamsters daar buite is en hulle probeer ons almal indoen met e-mail scam messages en sulke goeder, so dis belangrik dat jy betrokke is in social media. Dit is belangrik dat jy 'n website het waar mense jou kan bel, jou kontak en actually met jou face-to-face kan praat, ja. Reinhard, baie ouens sien 'n ding of 'n program op die internet en dan gebruik hulle hom as 'n one size fits all. Met ander woorde, dis 'n besigheidsplan, maar dit is nie, ek wil nou die Engels gebruik om te sê custom built vir my spesifieke besigheid nie. Jy praat nou van daar studies en daar's grafieke wat jy nou moet gaan kyk en jy moet gaan kyk watter gedeelte, watter areas van jou besigheid het hulp nodig. Is daar sekere gevare om hierdie one size fits all, wil ek nou sê, jy weet, hier's 'n besigheidsplan op internet, as ek betaal 'n minimale bedrag en ek kry nou hierdie besigheidsplan en ek implementeer hom en dan werk dit dalk nie uit nie. Dink
je als gevaar om hierdie goed sommer net te kry, sonder om uit te gaan sien wat specifiek op hierdie areas vir jou gaan help? Verseker. Die ding is op einde van die gaan het oor die purpose van die plan. Wat wil jy bereik in die proces? Okay, nou, besigheidsplan en bemarkingsplan is eigenlijk twee verschillende goeders. So, een bemarkingsplan is, wat wil jy moet die kliënt doen? En wat een product verkoop je of dienste lever jy, hoe gaan jy dat probleem of die kliënt zijn probleem oplos? Ons allemaal zijn probleem is anders. En daar is mense wat diezelfde probleem het as jy, en jy kan nie diezelfde manier verkoop aan alle type problemen nie. As jy nie een probleem oplos nie, gaan jy niks bereik en op einde van die dag nie, want niemand gaan jou product koop nie. Dit moet, jy moet daai need vir dit create, en dan daai need is dan, en mense moet voel dat jou product of jou dienst hulle probleme gaan oplos. Dit is op einde van die dag wat het is, ja. Sê bietjie vir my, daar is baie ouens wat praat oor word of mouth. Ons ken net, weet, my besigheid, weet, word of mouth gaan en hy verkoop my goed, en nou is ons in hierdie tyd waar ons mekaar min sien. Weet, en as ek jou sien, wil ek nie noodwendig met jou gesels oor die ou beweeg my kaardienst nie, as het sin maak. Weet, ek nie gesels ook oor ander goed, ons sien mekaar min, so, ons praat oor familie en ons praat oor COVID en wat ook al, maar ons bespreek nie noodwendig besighede nie, en waar ons goeie dienst kry nie. So ek voel die besighede chop een bietjie af, ouens wat staat gemaakt het op dit. En ek denk die ouens, jy moet of my sê, of jy saamstem, ek denk die ouens kom nou achter, hoor, maar dit is meer nodig nou as ooit om digitaal te gaan met my company. Vir die ouens, wat nou hierdie besef het, wat nou achterkom, weet jy wat, word of mouth is nie meer, dit was vir baie jare die model gewees wat my besigheid op survive, wat daar in die gang bly. Waar sal so ou begin? Waar begin ek? Ek is die besigheid eienaar, ek kom achter, weet jy, hier is nou moeilikheid, ek moet nou digitaal begin, maar ek weet nie waarom te vat en waarom te los nie. Waar begin so ou? So, daar is altyd die concept, of die principle is, of jy het geld of jy het tyd. Okay? As jy tyd het, kan jy het self doen, obviously, en as jy geld het, kan jy iemand kry om het vir jou te doen. Okay? So, ek sal sê, begin by om jou platforms recht te kry, jou digitale platforms, soos ek nou genoem het, jou Facebook blad moet jy recht kry, en dan, as jy tyd het, moet jy begin value add in jou groepe, so identificeer groepe waar jou ideale kliënt uithang. So daar is baie Facebook groepe daar rondom, en baie mense het dieselfde issues of dieselfde interests, en het is belangrijk dat jy die groepe betrokken raak, en jy nie gaan verkoop in die groepe nie, maar betrokken raak, en wees, jy kan een value add gee value add in die groepe, dat hulle begin, want dit is een trust factor, okay? Jy gaan net na een goal toe stap en sê, trou met my, as jy nou net ontmoet het nie. Werk dit nie? Ek weet nie, sê jy vir my. Maar wat het is, jy moet eers rapport create, so jy moet eers een relationship met iemand persoon create voordat jy besluit om die volgende stap te vat. So jy moet eers bemark, vir hulle value, wys dat jy expert is in die field, as jy specifiek dienste lever, moet jy wys jy is expert in jou field, en jy moet wys dat jy gee, eer as ontvang. Hoe meer jy gee, hoe meer ga jy ontvang. En jy moet nooit expect ook om te ontvang as jy baie gee nie, maar dit gaan oor gee, byna van die dag. En jy sal wel, as jy consistent gee en value add in die groepe wat jy betrokken is, sal jy ultimately kan sell daaruit genereer. Maar die makkelijkste manier van bemarking is paid advertising, either op Google, Facebook of LinkedIn hang of waar jy bezig het lee. En as jy een bezigheid wat alledaagse producte verkoop, so ek het een cliënt wat tuindienste, kyk, dit is een alledaagse ding, ons allemaal met tuindienste hee, of jy doen dit self, of jy kry iemand vir jou te werk, of jy kry tuindienste. So, as jy so iets het, ek sal sê, gaan op Facebook, kry uit die Facebook page, doen een ad, wat na lead gen forum toe gaan, en na lead gen forum gee dan vir jou e-mail, wat sê wanneer een nieuwe lead in kom. Dit is die goedkoopste manier, en ek het met een van my cliënte, hy die 1 juni het hy sy bezigheid, sy tuindienste bezigheid begin. Het is net na die lockdown. En ons het in 30 dae van 21 nieuwe kliënte gegenereer met die R2000 Facebook adspend. Elke een van die kliënte het 3 maanden contract geteken. Dis getekende kliënte in die kwestie van 1 maand met R2000. Nou, die return on investment is incredible. En dis op die enige dag waar het gaan. Het gaan oor return on investment. En bemarking is 'n investment in jou besigheid.
hang af hoe lang je sales cycle is, gaan vir jou sê wanneer jy geld terugkrijgt. Maar jy wil jou geld terugmaak en jy wil een expert hê wat jou pad saam jou stap om ultimately vir jou die beste return on your investment te gee. Sê vir my, ek praat nou met baie ouens in die laaste tyd wat besighede begin het net voordat lockdown begin het. So met ander woorde, hulle het hierdie maatskappy gestig, basis alles gelos, hulle geld gevat, die ingesit en toe gebeur lockdown. So hierdie ouens sit op tussen 'n klip en 'n harde plek eintlik, want baie van hulle mark wat daar was, ek weet byvoorbeeld ene wat ek mee gepraat het, sy vrou het begin om wetenskap eksperimente vir skole aan te bied. En net daar gebeur lockdown en die skole sluit en skielik is hierdie belegging wat hulle gehad het, wat hulle ingesit het, is nou nie meer daar nie. Kom ons sê, ek het nie 'n groot begroting vir bemarking nie. Ek het 'n besigheid begin, ek het meeste van my finansies daarin gestoot, ek het nie regtig kapitaal om my te dra nie, en ek het nie regtig 'n begroting vir bemarking nie. So met hierdie bietjie geld, wat gaan, as ek het so kan stel, die meeste bang for buck vir my gee? Weet, wat is die minste wat ek kan insit om die meeste basis uit dit uit te kry? En dit is 'n baie moeilike vraag, hoekom ek so sê, is omdat ek nie, dit is 'n dit hang af wat 'n produk of dienste jy lewer. Nou, as jy spesifiek dienste wil lewer, sou ek sê dat jy 'n survey moet hardloop gebaseer op wat is die challenges wat jou ideale kliënt gaan hê of wat is hulle grootste challenge betrekking tot die service of die probleem wat jy gaan oplos met jou produk. Okay? Sal ek 'n masterclass hardloop en dan al die antwoorde gebaseer op die antwoorde op die survey sal ek dan 'n masterclass bou op wat ek dan die antwoorde gee op die challenges wat hulle gaan hê. En dan daai informatie, gebaseer op my masterclass en die informatie wat jy gekry het, bou jy dan jou campaigns bo op dit. Dan sal ek begin Facebook advertising hardloop op dit, ek gaan begin betrokke raak, soos ek gesê het, in groepe betrokke raak, en dan die antwoorde wat ek klaar in die masterclass gehardloop het, sal ek dan vir die mense dan gee en 'n link na die video toe wat jy gedoen het. En dan constant masterclasses daarin raak beter raak, en soos wat jy aangaan, constant surveys hardloop. So dit is maar tyd wat jy moet insit, as jy nie geld het, moet jy tyd insit. En soos ek sê, social media platforms is die beste manier van bemarking en is die goedkoopste manier van bemarking ook. So tyd insit, value add tot groepe, doen masterclasses, dis baie belangrik, en webinars, daai tipe goeders. Dis baie soortgelyk aan masterclasses, ja. Een ding, die dringend, net so voor ons nou klaarmaak, wat ek hoor by jou is, persistence. Ja, hou aan. Jy het nou ook gesê, jy het self in jou lewe, het jy deur trial en error gegaan en jy het toe eventueel weer opgestaan en aangegaan. Dink jy ouens gee te vinnig moed op, spesifiek met bemarking? Weet ek sit my bemarking daar of ek doen 'n steekproef soos jy nou gesê het en die terugkoms, die feedback van die mense is nie noodwendig daar nie, dan gee ouens moed op. Ek dink baie ouens soek 'n quick fix, veral in die tyd wat ons nou is, weet ek soek vinnige ding en alles moet net vinnig aan die gang kom. Hoe belangrik is dit dat ons nie moed opgee nie? Weet ek het nou hierdie gedoen en het dit nie gewerk nie, of my bemarkingstyl was nie noodwendig effektief geweest nie, ek het baie energie ingesit en dit wat ek uitgekry het was ook minimaal. Hoe belangrik is dit om aan te hou? Ja, ek sê altyd vir mense wat belangstel om 'n besigheid te begin, ek sê jy moet ten minste 'n inkomste hê of 'n neseier hê vir ten minste 6 tot 12 maande voordat jy dink jy gaan enige inset of terug enige profite kan in jou company inkry. So jy moet jy moet daai neseier, jy moet daai geld hê, wat jy ten minste kan dra en jou gesin kan dra, vir ten minste 6 maande, voordat jy kan sê, ek het regtig probeer. Maar besighede, as jy dan kyk na die stat vir het wys, meeste van die besighede maak binne 2 jaar, maak hulle toe. So, dit is maar, soos jy sê, dit is persistence, en dit is constant tyd, en dit is baie keer moeilik. Jy weet nie regtig want wat se kant toe gaan nie, en ek glo aan self-education. Jy moet constantly yourself educate en nuwe goed probeer. Maar persistence is maar die ding. Dit hou maar aan enigins in die lewe, enigiets wat die moeite werd is, is maar persistence. En dan laastens, hoe belangrik is dit om aan te hou met my bemarking? Ek dink daar soveel mense wat 'n page create, hulle sit die goede uit en vir die eerste rukkie werk hulle hard en dan voel hulle, okay, is nou op die been en dan ontspan hulle so bietjie. Hoe belangrik is dit om voluit aan te hou in daai bemarking en aan te hou om die goed te stoot en nie noodwendig al van te vergeet en jy het nou gepraat van tyd en geld, maar om nie dan al hoe minder tyd daarin te sit en my tyd nou te vat en elders te spandeer nie? Soos ek nou genoem het, is die jou besig uitdoen, dat jy raak besig, want nou moet jy, jy het nou al hierdie bemarking gedoen, en nou kry jy al hierdie orders in,
en wat gebeur? Jy moet al jou effort in hierdie goed instoot om jou kliënte gelukkig te hou en vir hulle die produkte en die services te lever wat jy doen. Dan vergeet jy van die marketing, so jy het nie altyd tyd vir al die goeders nie. En dis ook om het belangrik is dat, as jy dit nie doen nie, gaan jy dit kry, altyd die hele tyd. So sodra op die punt kom waar jy sê, jy is nou te besig, dan gaan jou bemaking agteruit, en dan kom jy by die punt waar jy nie meer so besig is nie, en dan het jy nie nuwe kliënte nie. So dan moet jy weer van vooraf begin bemark, so dit is asof jy van vooraf weer begin. So dit is as jy wil seker maak jou besigheid gaan consistently groei, gaan jy consistently moet bemark. Dis dit. Maar ek dink jy sal soms, as ek sê, die beste ding sal wees om 'n specialist of 'n expert op hierdie vlak in te kry, want ouens wat constant met bemarking werk, hulle weet waarna om te kyk, waar om hulle tyd en goed te investeer, en dit maak dit net makliker vir die besigheidseienaar om sy aandag te vestig op die ander dinge wat ook belangrik is, en dan hoef jy nie nog bemoeid te wees met dit ook nie. Sal jy sê, as jy die finansies het en is moontlik vir jou, dat die beste sal maar wees om 'n bemarkingsexpert te gaan sien? Natuurlik, omdat dit weer een gesê het, dis 'n investment wat jy maak. Soos in enig iets, moet jy invest om iets uit te kry. En jy gaan nie jou investment vir iemand gee wat nie weet om investments te doen nie. As jy nou som geld het wat jy wil graag in property of iets in invest, jy gaan dit nie vir iemand gee wat nie weet wat hulle doen nie. Selfs met bemarking, jy moet dit vir 'n expert gee. En daai expert moet dan constantly met jou communikeer, sodat jy kan weet dat daai investment van jou in goeie hande is. So, as iemand voltyds aan het werk, is hy gewoonlik, ek sal sê, as iemand voltyds invest in, of bemarking doen, en dis sy lyn van werk, is ons nou beter om in so iemand te invest, in so company te invest, as om het self te probeer doen, want ek beloof vir jou, om het self te doen is nie baie maklik nie, en daar is redelijk baie research wat daar aan gaan, en spesifiek om die regte bemarkingsmanier te kry vir jou besigheid, ja. Reinhard, dankie vir jou tyd. Ek waardeer dit. Dankie dat jy by ons was en baie seën en baie sterkte vir jou ook met dit wat vir jou voorlê. Baie dankie. Leon, waardeer. Vir jou wat van die huis af kyk, dankie dat jy ingeskakel het by ons. Daar het jy dit. As jy 'n maatskappy het, maak seker dat jy jou digital footprint aan die gang kry en maak seker dat jy uitkom by 'n spesialist of 'n expert op hierdie gebied en wat jou kan adviseer en vir jou die beste raad kan gee en jou besigheid kan help groei. Sterkte vir jou en jou besigheid ook en dan sien ons vir jou volgende week. Tot dan, tot ziens.